Welkom by hierdie oomblik. Ons raak bewustelik teenwoordig met ons koppie koffie of tee. Voel gerus die stoel onder jou sitvlak wat jou ondersteun. Die geur van die koffie wat by jou neusgate intrek. Die hitte, die warmte van die beker in jou hande. Die klanke daar buite, die mooi klanke van die voeltjies, of dalk is dit geraas van die bure, ongeag wat dit is. 'n Uitnodiging om hier bewus te raak. So, wat doen ons hier met bewuslike teenwoordigheid? Ek dink die kort antwoord is, ons kweek 'n gesonder verhouding met hierdie oomblik. Hierdie oomblik van lewe, wat nie gegewe is nie, en ook die lewe gebeur altyd net in hierdie oomblik. Dit is net in hierdie oomblik wat ek en jy hier kan wees, dinge kan beleef, sekere keuses kan maak en sekere dinge doen. Nou, om net te sê, okay, ek werk aan 'n gesonde verhouding met hierdie oomblik, dit kan ook baie abstrakt wees. So, hier is 5 dinge, 5 verhoudinge wat uitspeel in hierdie oomblik. So, eerstens, daar's my verhouding met myself. Enige gedagte of gevoelens wat ek het teenoor myself, dit speel af in hierdie oomblik. So, in hierdie oomblik, dit kan ook baie selfaanvaarding wees, of baie selfdeernis, of het kan ook baie innerlike kritiek wees, of goed van myself waarvan ek nie aan nie. So, dis hierdie dinamika van my verhouding met myself. Dan is daar die verhouding met ander, daar's die verhouding met dinge, met onpersoonlike dinge. Het sy dit bome is of jou besittings, enigiets onpersoonlik. Dan is daar my verhouding en jou verhouding met gebeure. In die lewe gebeur goed. Teenoor ander met jou, dinge wat mense vir jou sê en doen, wat gebeur by die werk, wat gebeur in die familiedinamika, sal daardie gebeure. Wat is my verhouding met wat uitspeel nou? Die uitdagings, die krisis, die bankbalans hier in die einde van die maand. Wat is my verhouding met hierdie uitdagings? En laastens, en ek dink ook die belangrikste as ek kom by spiritualiteit, is my verhouding met hierdie lewensasem, wat glad nie gegewe is nie. Want baie mense het vanoggend nie wakker geraak het. En hier is ek en jy. So my verhouding met die lewensasem, met die bron van lewe, met God. Hierdie misterie wat deurgangs deur my vloei en elke oomblik van lewe moontlik maak. En dit is ook my verbintenis my verstaan van spiritualiteit, is ons verbintenis en bewustheid met hierdie konneksie van lewe en die bron van lewe. Dit raak ons afgesny in ons persepsies van hierdie bewustheid. Al wat ons het is om net verlore te raak in ons gedagtes en gevoelens, en dit is 'n nagmerrie. Dit is nie 'n manier om te leef nie, dit is 'n manier om lyding en misnoë vir jou self te verseker. So, 5 verhoudinge wat uitspeel in hierdie oomblik, as ons sê, the power of now. Baie kragtige, plofbare dinamika net hier. En ja, met ons dryf na beheer, wil ons goeders op 'n sekere manier rondskuif en beheer. Wat ons hier doen is om in al hierdie aspekte te ontspan. Om my kop en my hart oop te maak vir 'n gesonder verhouding met lewe. En lewe dan hier al die 5 verhoudinge in hierdie oomblik. Myself, ander, onpersoonlike dinge, gebeure,
en die bron van lewe, God. So, wanneer ons hierdie slukkie neem, sit ons in bewustheid, nie wat ons iets probeer nie wat ons iets probeer bereik nie. Ons maak bloot ons harte oop vir 'n gesonde verhouding met hierdie oomblik, wat gesond is, vir my en jou, en wat ek 'n tipe erkenning gee en eerbied gee vir die gawe van lewe, wat hier is, binne my en jou. Ons voel die sensasie van die koffie wat deur ons lyf beweeg, die smaak van die koffie in ons mond. En dan is die koffie sluk, is die belewenis van hierdie koffie, die verhouding met die oomblik wat ons inoefen om met dit te wees. Kom ons neem nog 'n slukkie saam in dankbaarheid vir hierdie oomblik van lewe. Die wêreld om ons is nog dieselfde plek met dieselfde uitdagings. Maar hierdie oomblik, waar daar iets in ons harte skuif, verander ons verhouding en ervaring met die wêreld, met die lewe, met alles. 'n mooi dag vir jou. Baie liefde.